Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons soek na wysheid hier in die boek Spreuke, né? Salomo was die wysste wat daar was, hy het baie opgesom, hy het na die lewe gekyk, hy het analities gekyk, hy het krities gekyk, en dan het hy sy wysheid neergeskryf. Kom ons gaan kyk, wat sê hy in Spreuke 15:31? Hy sê, wie na kritiek luister, sal lewe. Jy sal tuis wees tussen mense met wysheid. Hierdie is wie een van daai in my persoonlikheid, wow, ek sukkel daarmee. Kritiek, ek kan sit, ek kan luister as jy vir my goed wil sê, maar oeg, my kykte word so gou styf en dan is ek opvleend en dan wil ek verdedig en dan wil ek verduidelik en dan het ek 110 redes hoekom en dit en dat en wat en ai, kan ons allemaal nie net eerder luister, advies kry en leer nie. Het klink so makkelijk nie, maar is nie altyd so makkelijk nie. So wat van ek en jy bid het maar net eerlik. Sê Here, ek luister nie altyd na kritiek nie. Ek luister nie as skoonma praat nie. Ek luister nie as skoonsis kom kuier vir Kerswees en sy weet beter hoe om die skaapbout gaar te maak. Wat van ek en jy raak net bietjie stil en sê Here, miskien kan jy my iets leer. En ek wil na kritiek luister en ek gaan stadig wees om opvleend te wees en ek wil leer en ek wil groei. Kom ons bid het saam. Hemelse Vader, is nie makkelijk om te hoor wanneer ons verkeer doen nie. Het is nie makkelijk om te hoor ander mense het 'n ander opinie of selfs 'n beter opinie as my opinie. Maar Here, hoe bid ons vir die wysheid van Salomo, dat ons sal leer deur met ander mense te meng en hulle opinies te hoor en selfs kritiek te ontvang. Here, help my persoonlik om te groei deur al die kritiek wat 'n mens ontvang. Dankie daarvoor, Here. In Jesus' naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.